wat ons alles verder in die wereld kan zien. Verkijker, verkijker, wat kan ik alles zien? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Weet jullie wie sien ek? Allemaal wie jullie ken. Voor Olga, die oikie poikie vette vark. Voor Arnie, die apie. En voor Snip, die slang. Hulle speel allemaal alweer in die dam. En jullie kan al die letters al skryf. En voel met jou lijf. Kom ons skryf daar die letters. Het vir Arno Apie gevra om my te help om die letters te skryf. Is jy reg, Arno? Ja! Goed, ons begin met O vir Olga. Arno, waar het die hark vir Olga seer gemaak? Op haar maagie! Ja, so die O begin op ons maagie! Hier gaat ons. Hoi. En dan beweeg die O na links. En maak die O klaar na rechts. Oeh, Apie, jy bewe so bietjie, maar het lyk mooi. Oeh, oeh, ah, ah, wat is volgende, wat is volgende? Goed, nou gaan ons die S vir slang doen. Is jy reg, Apie? Ja, ek soek een ander kleer. Goed, goed, goed. Kom, ons vat een ander kleer om die S vir slang te doen. Maar Apie, die verslang begin nie op ons maagie nie. Dit begin op ons harkie. Net so. En dit beweeg ook na links. Begin op ons harkie. En dit beweeg na links. En dan na rechts. En weer na links. O, o, a, a. Mooi so, Apie. En slang swem in die de verdam. Ja, en die D van dam begin op dieselfde plek as die S vir slang. Goed. En ons gaan na links, na rechts. En onthou, die dam het 'n lang steelpypie. Die boer dink met sy kop op, op, op. En hou vir slang in die dam af tot waar die bene begin. Mooi so, Arno Apie. Wat is volgende, wat is volgende? Waarmee begin jou naam Arno Apie? Met a A! Die A is volgende. Goed, wat is jou gunsteling kleur, Arno? Blauw! Kom, ons maak die A met blauw. En die A begin ook op my harkie. Op jou harkie, ja. Arno, is die A se stokkie lang of kort? Kort! Kom ons kyk of jy dit reg maak. Na links, na rechts en 'n kort steeltjie tot by die kin en af tot waar die bene begin. Pragtig, Arno Apie. Ek kan skryf, ek kan skryf. O, o, a, a, o, o, a, a. Daar hardloop Arno Apie nou weg voor hy die letters mooi kan onthou. Hoe onthou ons hoe om die letters te skryf met? Breingom, ja. Kom, ons maak ons le 8. Na links, na rechts en weer na links. Arno die aap het nie te sleg gedoen nie. Onthou, alhoewel ons prentjies verskil, moet ons letters eenders lyk. Hulle moet dieselfde lyk, anders gaan ons almal nie kan lees nie. En lees is so 'n fees. En as ons lees, kan ons soveel meer sien en hoor. Kom ons kyk wat ons nog kan sien vir oulaas vandag. Verkyker, verkyker, wat kan ek alles sien? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ek sien 'n paar dinge. Luister mooi. As jylle die letter O hoor,
en wat ek sien, wil ek hê julle moet bring. Is julle reg? Goed, so sê nou maar ek sien vir Olga. Moet jy spring? Moet jy spring as ek vir apie sien? Net as jy die O klankie hoor. Goed, kom ons kyk. Pen, rok, zon, man, vis, blom, kom, kan, rot, ris, prop, skop. Mooi so, julle is daarom net dierbaar. En ek sien vir Olga en Arno en Snip. Ag. Hulle sê nou tata vir mekaar. Hulle gee vir mekaar 'n drukkie in die dam. Kom ons sê ook tata met 'n drukkie. Geef jouself 'n lekker drukkie want jy het so hard gewerk. Ons gaan inasem en ons arms wyd strek. Uitasem. En vir onself 'n drukkie gee en tot 8 tel. Is julle reg? Goed. Acht. Vier, vijf, zes, zeven, acht. Een derde keer. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tata maats.